Hy skiet drie skote. En nou ek is lank. Is moeilik om so lang man te mis. Maar hy mis my. Hy mis my. Vraag vir my op 'n Sondagoggend, op 'n Saterdag, verskone Saterdag. Gebeur daar ding jare terug. Nou ek het mos Vrydag vertel, ek was mos 'n gangster ook. Mos 'n 26. Mos gehang met die merchants. En een Saterdag, dan kom daar 'n rival gang na ons toe. En die rival gang besluit die dag, hulle wil nou vir ons 'n ding kom wys. En ek onthou daai dag, ek weet nie hoe nie, maar gaan nou vir julle vertel. Die manne kom trek en die manne trek mos nie op met klippe daar waar ek bly nie. Die manne kom trek op met 'n masjien. Die manne kom trek op met 'n ding wat gooi, 'n ding wat warm maak. En die manne kom daar by ons. En die manne kom maak warm. En die mans gooi drie van hierdie goede na my toe. Hy skiet drie skote. En nou ek is lank. Is moeilik om so lang man te mis. Maar hy mis my. Hy mis my. En hulle vra, hoe's jy misgeskiet? Van die distansie is die ver nie. Die distansie is dan naby, maar wat hulle nie verstaan nie, tussen die gun, tussen die man wat geskiet het, was daar 'n man. Daar was 'n man. Daar was 'n naam. Daar was 'n Jesus. En terwyl hulle skiet, kon hulle my nie skiet nie, want hy het 'n plan met my lewe gehad. Hy het geweet wanneer toe wil ek kom. Hy het geweet ek moet vandag nog hier staan. Hy het geweet ek moet nog vandag kom vertel van hom. Nie van my nie, van hom. Ek wil van my gevangenes en party vra, hoe kan jy ex-gevangene, ex-bandiet, ex-gemors, want party sê mos jou so, hoe kan jy nou die evangelie verkondig hier aan ander mense, aan mense wat nie skaars soos jy was nie, aan mense wat nie skaars die dinge gedoen het wat jy doen nie. Hoe kan jy praat van Jesus? Hierdie ex-bandiet, hierdie ex-gevangene is bloedgewas. Hierdie ex-gevangene is bevry. Hierdie ex-gevangene is gered. En die Here sou af. O Here, julle hoor nie, die Here sou af. Hoe Here, hy sou af. Hy vat die ex-gevangene. Kom, ek gaan nie ver nie, man. Kom ons gaan gou Vrydag toe. Hier is getuies hier binne, so as ek lieg kan hulle mos sommer sê hy lieg. Die ex-gevangene bedien die polisie. Hey, die ex-gevangene bemoedig die polisie hier in Groblershoop. Praat die ex-gevangene met die polisie en sê vir hulle, skep moed in die Here. Hey, hoor jy nie, die mense wat my toegesluit het, mense wat my gejag het. Dit is wat hierdie Here kan doen. Daar waar ek vanaf kom, in Beaufort, ek gaan bedien gevangenes nou. Hoor jy, die ex-gevangene gaan bedien die huidige gevangenes. En sê vir die huidige gevangenes, jy kan ook uitkom daar, want ek was daar waar jy nou is. Ek praat hier van 'n mensie. Ek praat hier van iemand wat jy kan, kyk, wetenskaplik is. Het eendag probeer 'n eksperiment doen. En hulle probeer bepaal hoe ver, hoe diep, hoe wyd strek hierdie liefde en die genade van die Here. En jy moet weet, as ek praat van wetenskaplik is, dan praat ek nou van teoloë. Hulle probeer toe wil bepaal. En hulle bepaling was as volg. Sy liefde het geen wyte, het geen verte, het geen hoogte, het geen diepte. Dit kan nie bereken word, dit kan nie bepaal word nie, want dit is wie hy is. Hy het nie vir my losgemaak omdat ek kwaai was nie. Nee, hy kom my gelos het. Hy het nie vir my gewys wie is kwaai. Hy het my gewys ek is kwaai. Jy wat dink jy is kwaai, ek stuur sommer vir jou. Gaan sê jy vir die mense, hoe kwaai is ek? Toe Paulus dink hy is kwaai, toe sê die Here, kom jy hier. Ek hoor jy is op 'n jag so my mense. Kom hier. Kom jy hier. Ek gaan vir jou 'n ander ding wys. En ek sien hoe is Paulus. Hoe attack hy die kerk? Ek sien hoe vat hy hulle aan, maar ek sien hoe kom Jesus en sê, kom, seun. Jy gaan nou my werk doen. Jy gaan nou gaan sê vir die kerk skep moed. Jy gaan nou die meeste boeke gaan skrywe in die Nuwe Testament as 'n bewys dat ek lewe. Dit is die God wat ons dien. Dit is 'n afsou God. Dis 'n almagtige God. Dis 'n God wat enige ding moontlik kan maak. Jy weet, jy is op school of fire. Jy is op school of fire. Jy gaan deur jou, jy werk maar so deur jou rehabilitasie. Jy werk met jouself. En jy is bekommerd oor wat gaan hulle by die huis sê as ek uitkom. Kom ek sê vir u, ek kom ook al van sulke plek af. Daar was ook al gevra, wat gaan hulle sê van my? Ek was nie die eerste keer in skool. Die eerste keer gaan ek op 'n reep, toe hardloop ek weg. Ooh, Here, u hoor my nie. Jy wat weghardloop nou. Nee, jy sê almal maar weghardloop. Ons was al baie. Ons was al baie. Jy het eintlik by ons gesien. Wat is dit om weg te hol? O, Here, maar ons het teruggehol. Hoor jy, ons moes terughol. Want toe ontdek ons om weg te hol van Jesus af is onmoontlik. Is onmoontlik. As hy vir jou getaak het, as hy vir jou gekies het, as hy gesê het ek soek vir Pastor Pieter, dan gaan hy hom loop haal. Come hell or high water, he's gonna get you, Pastor Pieter. Want hy het 'n plan met jou lewe. Hy het 'n plan met jou lewe en ek sê vir u, ek hardloop ook weg. Mens raak mos slim man, die drugs is mos 'n ander ding. Hy vertel ek mos jou, hey man, jy stoot mos jou tyd nou hierso. Wat se tyd so is die? Wat se morser is die? Nee, gaan jou eie way. En ek probeer my eie way gaan. Maar ek het nooit geweet en Fabian het net wel aangeraak. Ek het nooit geweet nie. Weet jy hoe jy jou vuur aan die brand? Weet jy hoe jou vuur aan die brand? Om in die vuur te bly, tussen die kole te bly, tussen die kole te bly. As jy 'n stompie vat en jy haal hom uit die vuur uit en jy sit hom buite, dan gaan hy dood. Dan sterwe hy. Ek wil vir jou sê, whether jy uit school of fire gaan, jy maak hier klaar. Bly by Jesus. You can't divorce Jesus. You can't divorce Jesus. You know, one of the main reasons people fall back into sin, people fall back into addiction, is because people think that I can only walk with Jesus now that I'm clean. Now I leave him behind. No. Nee, hy is my sit. Hy is my opstanding. Hy is my loop. Hy is my reverse. Hy is my alles. Elke dag moet ek met hom loop. Jy kan nie Jesus los nie. Hoorie, los vriende. Ek het vriende gelos. Ek het vriende agtergelos. Ek het Vrydag vir julle gesê, toe ek die lolly breek, toe sê die chommy, hoekom doen jy dit? Ek wil mos hierdie drugs los nie. Jy wil dit los. Huh? Toe is hy kwaad vir my. Toe ontdek ek, this is a personal thing. Dis nie 'n ding van 'n chommy saak nie. Dis 'n saak van my en die Here. Daar was vriende in my lewe, Pastor Pieter. Vriende wat gesê het, gee hom 'n maand. Ons ken die kansvatter. Ons ken hierdie korrupte mens. Van ons, van wie kom? Mense onthou mos nog jou gister. Hulle onthou mos nog jou net toe. Maar wat hulle nie weet nie, hulle moet die Bybel lees. Hy was jou sonde en hy skei dit so ver van die ooste van die weste. Hy skei dit weg. Hy vergeet alweer wat jy gister gedoen het. Nou, terwyl hulle nog so gesê het, nee, gee hom 'n maand. Hier staan 15 jaar. Ek weet nie hoe lank gaan hulle nog wag, maar hulle gaan wag. Hoe hulle gaan wag? As een wat so lank gewag het. As een wat so lank gewag het, ek moes hom begrawe het. Van hy het ook gewag en gekyk, wanneer val die man? Ek sê vir hom, ek kan nie nou val as ek in hom bly nie. As ek uit hom, dan maak ek myself bloot aan om te val. Ek wil vir u vanmôre sê, hou vas aan die Here. Ek wil vir u vanmôre sê, hou vas aan Jesus.